Goeiemôre, dit is Maandag die 20ste April. Vanoggend Matteus 6 vers 9. So moet julle dan bid. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Ons as kinders van God word opgeroep om God te verheerlik. Ja, om te erken dat hy in die hemel is, dat hy God is, dat hy bo ons is, dat hy die Almagtige is, dat ons sy naam sal heilig. Nie net nie God se naam uitelik gebruik nie, maar ook God verheerlik, ook vir God loof en vir God prys en vir God die plek gee in ons lewens wat hom toekom. Die plek gee in ons samelewing wat hom toekom. Die plek gee in ons praat en ons wakker wees en ons sê en ons doen wat hom verheerlik. Ja, dat ons nie net met ons woorde nie, maar ook met ons dade uiteindelik vir God verheerlik. Om te besef dat hy God is, sy almagtigheid, sy heerlikheid. Ja, daai vreeslike Afrikaanse uitdrukking, ons moet 'n vrees hê vir die Here. En dit gaan nie oor bang wees nie, dit gaan oor respek, oor daai besef dat God heilig is. Hemelse Vader, U is die Almagtige, die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die skepper van hemel en aarde. Here, ons loof en prys U vir U grootheid en U goedheid. Ons verheerlik U, Here, vir dit wat ons rondom ons sien. Die son, die maan, Here, reën, wolke, plante. So ongelooflike groot verskeidenheid in die natuur. Vir mense, biljoene mense wat elkeen uniek is. Elkeen iets van U weerspieël. Here, ons maak U naam groot, want U is die enigste lewende God. En Here, ons behoorlik loof U en prys U en ons dank U, want U is ook ons God. Die een wat mens geword het vir ons, onder ons kom woon het, vir wie ons nou kan sê, Abba, ons Vader. Dankie dat ons onsself in U hande kan plaas. Dankie, Here, dat U nie net vanuit die hemel neerkyk op ons nie, maar deur die Gees by ons is, in ons is, om ons is. Ja, dat U U Seun gestuur het om vir ons in die kruis te sterf, om op te staan, sodat ons vir ewig in U teenwoordigheid kan lewe. Mag U verheerlik word in ons woorde en ons dade, in alles wat ons doen. Ja, Here, ons plaas onsself, ons behoeftes, ons vreugdes, ons kommer, die wêreld waarin ons leef, in U Vaderhande. In Jesus se naam. Amen.